Is jy reg om te begin? Kom ons begin sommer met die hallo liedjie. Ons word lekker wakker. Ek wil sien hoe dans julle. Sê ek is braaf en ek is slim en ek kan hardloop, spring en klim. Nee? En ek is mooi en ek is sterk. Ek leer vinnig nuwe werk. Gaan julle saam met my sing? Ek wil julle hoor, hoor? OK. Hier gaan ons. Ek is braaf en ek is slim. Ek kan hardloop, spring en klim. Ek is mooi en ek is sterk. Ek leer vinnig nuwe werk. Kom nou maatjies, maak 'n kring. 'N lekker nuwe dag begin. Dit is 'n lekker dag wat begin. Dis maandag, is 'n lekker week wat begin. En kom ons begin sommer hierdie week in die Here se naam, nê? Is julle reg? Ons gaan lekker Bybel lees nou. Onthou julle laasweek het ons geleer van Goliat? Nou Dawid was 'n baie goeie koning gewees, nê? En na hom was sy seun koning gewees. En sy seun se naam was Salomo. OK. En na Salomo, maatjies, was daar net slegte konings gewees. Nou ja, toe kom ons kyk. Na Salomo het Agab en Jesegiel was sy vrou gewees het, was hulle koning en koningin gewees. En hulle het nie vir Jesus in hulle hartjies gehad nie, maatjies. So hulle het vir Baal, wat 'n afgod is, het hulle aanbid. En toe het God besluit, weet julle wat? Omdat julle nie vir my aanbid nie, gaan ek nie dat dit reën in Israel nie. Ek gaan die reën weghou, want julle wil mos nou vir die Baal profete, saam met die Baal profete vir Baal aanbid, nê? Nee. En kyk toe, maatjies, sien julle daai goue standbeeld daar? Dit is die Baal beeld wat hulle aanbid het. En al die mense van Israel het voor hierdie Baal gebuig en hom aanbid. Maar maatjies, hy is sommer net 'n dooie god. En Elia het daar gestaan en hy was 'n profeet van God gewees. En sy hartjie het baie seer geraak omdat die mense hierdie Baal aanbid het. Elia het toe met die koning gaan praat. Hy het vir hulle gesê: "Julle twee, julle aanbid nie die ware God nie. Julle aanbid 'n Baal wat nie die ware God is nie. Hy is sommer net 'n dooie god. En dit is hoekom dit nie wil reën in die land nie. Ek daag julle uit, julle en jul Baal profete, om na die berg Karmel toe te kom, sodat ons daar kan sien wie is die ware God." En maatjies, so het hulle toe nou gegaan na die berg Karmel toe. Daarso het Elia vir hulle gesê: "Right, julle, dit gaan soos volg werk. Julle Baal aanbidders gaan 'n offer kry wat julle moet bring aan julle Baal beeld en dan moet julle vir hom vra om julle offer aan die brand te steek. Ek sal dan my offer voorberei en dan sal ek tot my God bid om hierdie offer uit die hemel met 'n vuur aan te steek." En maatjies, so het hulle elkeen toe nou hulle offers gekry om voor te berei vir die groot toets. Daar het die Baalprofete nou hulle altaar gebou met stene en takke en hulle toe nou hulle offer daarop neergesit. En maatjies, kyk hoe bid hulle en skree hulle tot hulle Baal God. Hulle skree en bid en smeek dat hulle Baal God, hulle altaar, hulle offer aan die brand moet steek. En kyk hoe lag Elia. Elia is die oomie met die groen klere, nê? Nee. Hy lag. Julle Baal profete en Baal aanbidders, julle moet dalk harder bid tot julle God. Dalk sal hy julle hoor. Maatjies, en hulle het gebid en gebid
en gebid. En later was hulle so moeg gewees, want niks het gebeur nie. Toe sê Elia, goed, dit is nou ons beurt, ons wat die ware God aanbid. Maatjies, hulle het toe hulle offer reg gemaak en reg gekry, en toe, weet julle wat, as een mens water op hout gooi, dan brand dit nie makkelijk nie. Nee, dit vat ons nou maar een rukkie voordat dit brand. Of dit brand glad nie, want dit sop nat. En Elia sê vir hulle, bring water, maak die offer sop nat. En hulle het sommer een watervoer reg rondom die altaar gemaak en nog baie water daarin gegooi. En toe sê Elia, nou gaan ek vir julle wys, met water en al gaan ek tot God bid. En Elia het tot God gebid en gesê, U is die ware God, wys vir hierdie klomp Baal-aanbidders dat U hierdie offer uit die hemel met 'n vuur kan aansteek. Maatjies, en kyk daar, daar begin dit te brand, en dit brand, en dit brand, en die hele offer is weg, en die klippe, en die water, en alles is weg. Maatjies, en kyk hoe steek hulle hande op, en hulle skree, Amen, Halleluja, U is waarlik ons God. Is dit nie lekker om te weet, as ons die Here dien, is het lekker, nee? Nou kom, ek wil nou hee, kom staan gaga op, jylle twee maaikies met die verkykers van jylle, kom staan gaga en dan gaan ons nou lekker dans, en dan gaan ons sing, dis so lekker om die Here te dien, nee. Voor ochend is ons haarkies warm, want is lekker om die Here te dien. Nou ja, toe, kom ons sing lekker saam. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so swaar. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so swaar. Dit is so swaar om jou laste te dra. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Lukas, dankie Jesus, dat Jesus in ons hartjies woon, en dat as U in ons hartjies woon, dan is dit so lekker soos 'n krakker. Amen. Amen, nee, dat is sy. Nou toe, ek kan sien, julle kan amper nie wag om julle verkykers te gebruik nie. Nee,
Nou ja toe, vat julle verkykertjies nou, en dan gaan ons vir oom, ons gaan nou vandag, gaan ons oor plaasdiere leer, nee. So ons gaan nou rondry met ons verkykers, en hy trokke van julle, dan gaan ons rondry en plaasdiere kyk. En dan gaan ek net of julle leer, hoe lyk al die plaasdiere, nee. Is julle reg, kom ons gaan na Old McDonald's farm, dis 'n plaas toe. Daar sê, kyk gou-gou maatjies. Hey, animals! Nice farm! My name's Jack! Have you ever heard the song Old MacDonald Had a Farm? Well, it's a lot of fun! It's about animals on the farm just like you! Would you like to hear it? How about you, kids? Yay! Awesome! Here goes! Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some chicks, E-I-E-I-O. With a chick chick here and a chick chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo here and a moo there, here a moo there, everywhere a moo moo. Chick chick here and a chick chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Chick chick here and a chick chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had some pigs, E-I-E-I-O. With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Chick chick here and a chick chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Well, old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on this farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a bow wow here and a bow wow there, here a bow, there a wow, everywhere a bow wow. Oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Moo moo here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Here and a chick chick there, here a chick, there a chick, everywhere a chick chick. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Wow! Now that was a lot of fun! Thanks for watching! Bye! Maatjies, het julle nou met julle verkykers gekyk? Ha? Dit was lekker, né? Was dit? Julle gekyk? Ha, Lukas? Ok, nou wil ek gou-gou vir julle ietsie leer. Kom, kyk gou-gou hier. Wys gou-gou vir my julle handjies. Wys gou-gou vir my julle handjies. Mooi. Ok, ek wil skies net gou-gou hoor. Ok. Nou, wys vir my julle duimpies. Wys vir my julle duimpies. Wys duimpie. En duimpie se maat. Wys vir my duimpie se maat. Wys vir my lange raad. Lange raad is die langste vingertjie, nê? Lange raad. OK. En kom ons kyk gou-gou. En dan sit Vila Vlooi. Wys vir my Vila Vlooi. En dan Pinkie. Wys vir my Pinkie. Daar's sy, nê? Goed, nou wil ek gou-gou vir julle wys. Maak gou-gou 'n face sien, dan sit jy dit op jou neus en maak jy soos 'n varkie. Maak soos 'n varkie, Lukas. Kom, Boeta, Johan, maak soos 'n varkie.
Maak soos 'n varkie. Dis 'n vuisie, né? Sit die vuisie so op ons neus en dan maak ons soos 'n varkie. OK. Nou gaan ons leer hoe maak 'n hoender. Nou vat jy jou duimpie se maat. Wys vir my duimpie se maat. Dan sit jy hom so op jou hand en maak jy so pik, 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 pik. Maak soos 'n hoender. Nee, maak 'n hoender. Daar's die hoender. Ek gaan net of jy mooi kyk of jy als geleer het. Dis die hoender, nê. Nee. OK, die volgende ene, maatjies, die skape het sulke baie wol, nê. Nee. En dan kom die mense en dan sny hulle daai wol af, dan maak hulle vir ons lekker warm truie vir die winter, nê. Nee. So as die skaap baie wol het, dan vat ons 'n skêr. Wys my 'n skêr. Dit is jou duimpie se maat en langer raad. Maak ons 'n skêr en dan knip ons die wol. Knip die wol van jou skapie. Knip hom. Knip hom so. Knip, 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 knip. En hoe maak 'n skapie? Me. Me. Hy maak so me. Dis sy. Nou ja, toe. Nou die volgende een is 'n volstruis. Ken julle daai groot vol wat loop soos 'n volstruis? Volstruis. Ostrich is sy Engelse naam, volstruis. Hy loop so, volstruis, loop soos 'n volstruis. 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 OK, en nou gaan ons kyk na die pou. Vat gou-gou julle duimpie en duimpie se maat en dan maak julle so, dan sit julle die ander handjie agter en maak julle so pou. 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 Sien julle, ek vat vir duimpie, duimpie se maat, dan sit ek hom so. Dan sit ek die ander handjie agter dan sit 'n pou. Kan jy hulle sien? Dis 'n pou. Pou. En die eend is maklik. Maak gou die eend. Kwak kwak. Kwak kwak. Kwak kwak maak die eentjie, nê? Nee, hy's sommer maklik. Kwak kwak. Kwak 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 kwak. Kwak kwak kwak. Ken jy hulle eentjies hulle raas so? Kwak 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 kwak. Okay, nou maatjies, as ons perd ry, dan sit ons op die perd. Nou is die perd so vas met die twee vuisies. Maak twee vuisies, sit die twee vuisies so op mekaar. Nou ry ons perd. Perd, nee, dis 'n perd. Ons sit op die perd, hou ons die perd vas en ry ons. Dis lekker, dis die perd. Asai, nou die volgende ene is die koe. En die koe het horings, nê. Nee. Nou vat ons duimpies. Wys gou-gou vir my julle duimpies en die pinkie. Pinkie. Nê, nee, dis ons horings. Sit ons dit so en maak ons so moo. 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 Dis die koe. Das sy maatjies. Nou ja, toe ek gaan gou vir julle 'n videoetjie wys, dan gaan julle saam met die maatjies al die tekens wat ek nou vir julle gewys het weer doen. OK. Is dit reg? Wys my julle duimpies. Ja, dis sy. OK. Ek wil hê julle moet saam met die maatjies werk, hoor. OK. So hier gaan ons. Kom ons kyk vir al die plaasdiere. Hoender. Hoender. Kip kip kip. Skaap. Skaap. Mee. Volstruis. Volstruis. Pou. Pou. Bert.
Kwee. Kwee. Nou gaan ek gou 'n speletjie speel. Ek gaan julle klanke aan sit. Kom ons wys gou-gou. Ek gaan sommer vra dat julle unmute. Dan sê nou wil ek gou-gou by julle hoor, né? Nee? Wys gou-gou vir my, ons gaan 'n speletjie speel. Ek gaan 3 diere vra en dan gaan ek kyk hoe mooi het ons maatjies geluister. OK. Wys gou-gou vir my die Lukas, gaan jy eerste wees of gaan die ander maatjies eerste wees? Johan? Rana, kan jy sommer ook vir my wys? Kom ons kyk, wie's die eerste? Wys vir my die koe. Hoe lyk die koe? Mooi, mooi. Die koe, nê? Hy het sulke horings. Well done. Okay, nou, die volgende ene, kom ons kyk wie kry hom reg. Lyk die volstruis. Hoe lyk die volstruis? Hy is so groot voel, nê? Nee? Hy sit sy bek so en hy loop so. Volstruis. Volstruis. OK. En nou, kan julle die varkie onthou? Wys my gou die varkie. Varkie, mooi varkie. Varkie. Hy maak so varkie, ons sit die vuis op die neus, hè? Varkie. En dan gaan nog enetjie vra, dan gaan ons klaar maak, nê? Wys gou vir my die perd. Die perd. Maak die perd. Ons ry op die perd. Ons ry op die perd en dan wat hou ons vas? Dan wat hou ons vas? Twee vuisies so, nê? Das sy. Julle het so mooi geleer. Geef julle self 'n hande klap. Sê gou-gou, high five vir mamma, sê high five. High five vir mamma. High five. Well done, das sy. En nou sê jy vir jouself, ek is slim. Ek is slim. Sê ek is slim, nê? Nee, julle is baie slim. OK maatjies, nou vandag gaan ek vir julle tata sê, ons gaan môre moet julle julle wol bring. Want dan gaan ons skapies maak. Ons gaan skapies môre maak saam met tannie Liefde in die kunsklas, nê? Nee? Dit gaan so lekker wees, oké. Okay. So julle moet môre onthou, oké. Okay. So ek gaan nou vir julle waai. Waai gou vir my swentjies. Waai vir my swentjies. Ek wil dit in my hart bære. Waai vir my swentjies. Ek bære hulle in my hart. Ek bære al die swentjies in my hart. Gooi vir my nog swentjies. Dankie. Dankie. OK, nou wil ek hê julle moet so staan. Staan so. Julle moet nou so staan. Ek gaan my swentjie vir julle waai en dan moet julle hom vang. Ek gaan staan so. Dan gaan ek die swentjie vir julle gooi en dan bær jy hom in julle hartjie, hoor. OK, 1 2 3. Kom my. Kom. Bær hom in die hartjie. Bær hom in die hartjie. Das sy. Tata julle, tata, bye. Tata.